Goeiedag, ek wil vandag met julle gesels oor geestelike oorlogvoering. Na aanleiding van wat hierdie week gebeur het in die land, voel ek het regtig swaar op my hart gelê om te praat oor geestelike oorlogvoering. Maar voordat ons begin, moet ons vra die Here se seën oor hierdie boodskap. Hemelse Vader, ek vra dat U asseblief hierdie boodskap sal seën, dat U woorde deur my sal spreek, Vader, Here, dat ek 'n buis sal wees waardeur U kan praat. Vader, ek lê my eie gedagtes en emosies neer en ek vra dat U my sal lei en dat U suiwere woord hier sal uitkom en dat dit ons almal sal bekragtig en die gereedskap gee om die goeie veg te veg. Ek vra dit in Jesus se naam alleen. Amen. Ek wil graag met julle deel 'n skrif wat vir my baie beskrywend is van wat ons hierdie week ervaar het. En ons lees dit in Jesaja 59 vers 19. Nou ek lees uit die 83 vertaling. Dit sê van oos tot wes sal die naam en die mag van die Here geëer word. Wanneer die teestander aanstroom soos 'n rivier, jaag die gees van die Here hom oploop. Nou ek dink vir my beskrywend is dit wat die week gebeur het. Beskryf hierdie woorde dit so mooi. Dit is soos 'n rivier wat aangestroom kom. Dit was so onverwags geweest. Dit het so vinnig, so groot geword dat 'n mens was omkant geval. Nou, wat ek gaan doen met hierdie boodskap is ek wil bietjie agter die kap van die byl kom. Hoekom lyk dit so eerstens en wat staan ek en jy te doen wanneer so ietsie gebeur? Ek dink dit kan vir ons 'n leerskool wees. Dit kan vir ons 'n geleentheid wees om in die toekoms proaktief te beweeg. En die Here het al soveel keer vir ons land deurgekom. Die Here het al soveel keer vir ons uit die nood uitgehelp. Groot probleme, ietsie wat kon groot wees, wat kon ook soos 'n rivier wees, is gewoonlik deur gebed en intersessie is dit teengestaan. En daar het nooit die vonk gewees soos wat ons hierdie week gesien het nie. Maar ons moet aanhou bid. En kom ons kyk hoekom. Openbaring 12 vers 10 en 11 sê: Toe het ek 'n kragtige stem in die hemel hoor sê: Nou het die verlosser, die verlossing en die krag en die koninklike heerskappy van ons God aangebreek, as ook die mag van sy Christus. Dis 'n oomblik in tyd dat iets aangebreek vir ons om te doen, wat ek voel deur hierdie teks. Die aanklaer van ons medegelowiges is neergegooi. Hy is neergewerp. Hy wat hulle dag en nag voor ons God aankla. En hulle het homself oorwin, let wel, hulle het homself oorwin, nê? Op grond van die bloed van die lam, die bloed van Christus wat vir ons gestort is. In die boodskap waaroor hulle getuig. Hulle het hulle lewens nie so lief gehad dat hulle onwillig was om vir hom te sterf nie. Nou ek sê nie wat hier gebeur in hierdie skrif is wat nou heidaglik gebeur nie. Wat ek wel sê ons kan hieruit leer. Dit is maar uitgestaan het hierso en hulle het homself oorwin op grond van die bloed van die lam. Dis tyd dat ons die bloed van die lam oor ons gesinne, ons medegelowiges, ons kerke, ons dorpe, ons provinsies en dan ook ons land te pleit. En dan kan ons selfs verder gaan en sê die res van die wêreld. Die bloed van die lam is daar oorwinning. Maar dan gaan hy aan en hy praat van die boodskap waaroor hulle getuig. Wat getuig ek en jy in hierdie rowwe tye? Dis nou klaar, dis verby. Die woord wat ons getuig is, wat sê die Vader van die tyd wat ons in beweeg. Wat is die Vader se plan? Wat is die doel wat hy hierdeur wil bereik? Jesus self het gesê, ek doen en sê wat die Vader doen en sê. Hy het nie uit sy eie uit beweeg nie. Ek en jy as medegelowiges moet ook doen en sê wat die Vader besig is mee. Toe ons moet na die situasie in ons land kyk deur God se oë en ons moet sy woord spreek. Ons moet getuig van die boodskap wat hy vir ons gee en nie wat die vyand vir ons wil gee nie. Nou, ons is maklik wat ons oë kan oopmaak en ons kan net fokus op dit wat ons sien.
maar daar is 'n onsigbare wêreld. En dit is juist wat oorgeloop het in ons fysische wêreld. Kom ons lees, Efesiërs sê, want ons stryd is nie teen mense nie. En is so makkelijk om te sien, mense, dat ons on die vleeslike wil aanval, dat ons die vleeslike, ek sê nie, daar is een tyd en een plek vir alles. Maar ons, soos Paulus hier sê, ons stryd is nie teen mense nie. Dis teen bose regeerders en maghebbers, teen die geeste wat heerskappy in hierdie donker wêreld uitoefen. Teen die bose geeste in die lig, in die hemelruimtes. Hierdie wat ons nou sien gebeur is as gevolg van 'n oorlog wat plaasvind in die gees oor Suid-Afrika, en ek glo dis ook oor die res van die wêreld. Die vyand, die leeu wat soek om te verskeer en te verslind en dood te maak, hy is besig om te brul. Maar ons is die bruid, die kerk van Christus, wat moet opstaan en moet sê, ons trek 'n streep in die grond. Kom ons lees wat sê Matteus. Jesus kom en hy praat hier so van geeste uitdryf, hy leer sy disippels. Maar as dit die gees van God is wat my in staat stel om die duivels uit te dryf, moet julle besef dat die koningheerskappy van God nou by julle is. Die koningheerskappy van God is nou by jou en my en in Suid-Afrika reg oor die wêreld, in die wat in hom glo. Dis toch onmoontlik vir iemand om 'n sterk man se huis in te gaan en hom van sy goed te beroof as hy daardie sterk man nie eers vooraf vastbind nie. Eers dan sal hy sy huis kan beroof. Met ander woorde, ons praat hier van 'n sterk man, daai maghebbers in die lig, daai geeste wat heerskappy uitoefen oor ons land, is 'n sterk man. Kom ons gaan verder, ou Daniel kom en hy word 'n beter prentjie vir ons geskets van hoe lyk so 'n geestelike sterk man. Hy sê toe vir my, dis nou die engel wat met Daniel praat, moenie bang wees nie Daniel, jou gebed is al reeds hier verhoor, toe jy begin soek het na antwoorde en tot jou God begin bid het daaroor. Ok, eerstens wat belangrik is hierso, wanneer ons bid, moet ons aanhou bid. Al hoor God dit die eerste keer, ons moet aanhou bid, ons moet deurdruk. Soos 'n oorlog in die gees en ons moet deurdruk totdat ons dit sien waarvoor ons bid. Ek het gekom in antwoord op jou gebed. So God stuur sy engele uit, so is 'n ander ding, ons kan bid dat God die weermag, die hemelse weermag, die hemelse gesaghebbers, die hemelse engele wat vir ons veg soos Michael moet hy stuur. Die aanvoerder van die Persiese koninkryk het my 21 dae lank teengestaan. Nou ek glo ding is besig om te bedaar, want baie mense, insluitend ek en jy wat nou kyk, het al begin bid, maar dit het nie dadelik verander nie, maar is besig om te verander, maar ons moet aanhou bid. So hy praat van die aanvoerder van die Persiese koninkryk. Dis 'n sterk man in die lig, en daar was 'n oorlog gewees in die onsiene wêreld, die geestesruim, wat vir 21 dae lank gewoed het, totdat engel Michael oorkom het, en hy kon die boodskap oordra aan Daniel. Michael, een van die belangrikste leiers, het my te help gesnel. Ek het hom daar gelos by die aanvoerder van die perse. Met ander woorde, Gabriel het gekom, hy het die boodskap oorgedra, want hy is die boodskapsengel. Maar Michael, die engel, die aartsengel, is besig om nog steeds te veg teen daai prins van die lig, teen die aanvoerders van perse. En dis wat gebeur in ons land op hierdie oomblik. Ons moet aanhou bid en ons moet saam met die engele, saam met God beweeg in sy koninkryk. Ons bid immers, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. Waar? Soos in die hemel, so ook hier op die aarde. En ek en jy is hier om dit deur te bid. Dan kom ons by 'n plek waar ons nou moet staan en
En Paulus skryf vir Timoteus en hy sê, God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Is dit nie interessant nie, wanneer ons vrees, is dit net die teenoorgestelde wat ons gevange hou. Ons het geen krag nie, het voel hulpeloos. Ons geen liefde nie, het word gevang met haat. En die selfbeheersing is by die deur uit, want ons is so gefokus op krisisbestuur, dat die mens hardloop net rond soos 'n hoender met 'n afkop. Maar dis nie God se gees nie. So dit wat ons sien gebeur om ons, moet ons nie toelaat dat die vyand kom en by ons steel en ons krag, ons liefde en ons selfbeheersing van ons af wegneem nie. Nee, ons moet staan in die gees, ons moet staande bly. Ons moet sê, ek gaan nie ingee vir hierdie gees wat woed in hierdie fisiese realm nie. Nee, ek gaan in God se gees beweeg. Ek gaan in die teenoorgestelde gees beweeg, want ek is bekragtig deur God se gees en ek het liefde vir daai mense. Nie weet wat hulle doen nie. Dis dieselfde wat Jesus gedoen het. Die mense is besig om hom te kruisig en hy bid tot sy Vader en hy sê Vader, vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Die Satan, die vyand, het hulle so oorweldig. En ons is in 'n land waar die geestesrealm 'n realiteit is vir meeste mense. En hulle is so oop daarvoor, dat die vyand so maklik kan kom en mense laat doen wat hulle nie gewoonlik sal doen nie. So ons moet besef, meeste van die mense wat so aangejaag het, is gebruik deur die vyand. Omdat hulle Jesus kort in hulle lewens. Maar ek en jy is daai lig. En ons moet dit deur bid totdat ons die lig sien deurskyn. Ons werk saam met God hier op aarde deur sy wil af te bring deur gebed. Kom ons kyk hoe lyk dit in die praktiese realm. In 1 Samuel 17 kyk ons waar Dawid vir Goliat aanvat. En hierso gaan ons sien uitspeel wat ons gesien speel het in hierdie week. Ek gaan 'n paar dele uithaal, so ek gaan net vanaf vers 8 tot 9 en dan 32 gaan ek uithaal eerste en dan gaan ons sien en ons gaan kyk hoe gaan dit vir ons hoe lyk dit vir ons in vergelyking wat ons hierdie laaste week gesien het. Hy het teenoor die manskappe van Israel gaan staan en geskree, dis nou Goliat. Is dit regtig nodig dat die gevegslinies opgestel moet word? Ek is toch 'n Filistyn en julle is onderdane van Saul. Met ander woorde, hy sê, is dit regtig nodig dat die weermag moet veg, dat die linies moet aanstaan en dan veg, en hy kom met 'n voorstel. Kies iemand wat 'n tweegeveg met my kan voer. Goliat is die sterk man. Hy sê, die oorlog wat woed in die gees oor die volk van Israel in daai tyd, word gepersonifiseer deur Goliat. En hy sê, kies iemand wat in 'n tweegeveg met my kan voer. En dan sê hy, as julle man daarin slaag om my dood te maak, sal ons julle slawe wees. Maar as ek hom dood maak, sal julle ons slawe wees. En dit is 'n prentjie van wat in die gees gebeur. Dat Die vyand kom en hy het sterk manne, hy het manne wat ander mense beïnvloed, maghebbers, en het word gepersonifiseer deur mense. Maar mens moet eers sy gees oorwin, voordat die mens die deurbraak kan kry in die vlees. So hy sê, as jy my oorwin, dan sal jy wen. Maar as ek jy oorwin, dan oorwin ek almal van jy, as ek daai een persoon oorwin. Ok, dan kom Dawid en hy sê, ons moenie oor hierdie man moedeloos word nie, sê Dawid vir Saul, dis nou 32. So Dawid kom en hy beweeg in die teenoorgestelde gees en hy sê, ek gaan nie toelaat dat hierdie man, hierdie reus, wat voor my staan, my knie laat bewe nie. Ek gaan nie moedeloos word nie. Ek sal teen daardie of hierdie Filistyn gaan veg. En eerste, onthou net, Dawid het tyd spandeer saam met God. Hy was 'n man na God se hart. Hy weet sy God is sterker
as hierdie aanvoerder, hierdie sterk man van die Filistyne. Nou kom ons kyk die teenoorgestelde gees, wat Dawid mee beweeg. Die woord praat van hoe groot Goliat was en sy spies, hoe groot dit was en hoe vreesachtend dit moes gewees het vir Dawid. En Dawid skree na hom toe en hy sê, jy kom na my toe met een swaard en een spies, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here, die Almachtige, die God en die magte van Israel, wat jy staan en beledig. Hy kom in die naam in daai getuienis. Hy het hom oorwin met die woord van hulle getuienis. Hy getuig van God se grootheid. Vandag gee die Here jou oor in my mag. We are the head and not the tail. Jesus is ons koning. Hy het reeds oorwin. Hy het gesê, moenie bang wees nie, ek het reeds die wêreld oorwin. Dan gaan hy oor en Dawid sê, ek sal jou doodmaak, jou kop afkap. En die lyke van die Filistyne leer vir die roofvoëls van die hemel en die wilde diere van die aarde gee. Die hele wêreld sal weet dat Israel 'n God het. Net wel God is sy krag, sy anker, sy rots. Almal sal weet dat die Here nie swaard en spies nodig het om sy mense te red nie. Die oorlog is die Here se. En hy sal julle in ons mag oorgee. Net wel, hy praat met een man, maar hy praat van die onthou net, as hy vir Goliat oorwin, dan oorwin hy almal. Nou in praktijk lyk het nie noodwendig so nie, maar die gees werk dit so. Oorwin die sterk man, en die onderdane wat onder hom is, gaan vlug. En ons gaan hulle kan uitwerp. Kom ons gaan lees verder. Vers 50 en 52. En nou kom Dawid met wat? 'N slingervel en 'n klip. Toe het Dawid met sy slinger en 'n klip die Filistyn oorwin. Hy het hom getref en doodgemaak, sonder dat daar 'n swaard in Dawid se hande was. Ek en jy veg 'n geveg wat geestelik is. Ons veg daarbo in die lig en ons oorwin dit eerste, dan sal nie swaarde of enige fisiese wapen so nodig soos wat die vyand mee werk nie. Nee, ons het slegs 'n slinger en 'n klip nodig, as julle verstaan die metafoor. Toe hardloop Dawid, trek die Filistynse swaard uit en die skede en kap sy kop daarmee af. Toe die Filistyne sien dat hulle baasvegter dood is, hulle sterk man is dood, het hulle gevlug. As 'n mens die slang se kop afkap, dan is die res van die liggaam kragteloos. Dan is the battle is won. Nee? En wat was die belofte aan Eva? Hy sal die slang se kop vermorsel. Nee, en Jesus het dit reeds gedoen. Maar ons is hier op aarde, ons moet in sy autoriteit lewe. Kom ons lees verder. Die baasvegter is dood en hulle het gevlug. Die manskappe van Israel en Juda het opgespring en met 'n geskree die Filistyne agterna gesit tot by die ingang na Gat en die poorte van Ekron. Die gesneuweldes van die Filistyne het gestrooi gelê langs die pad vanaf Sarim na Gat toe en tot by Ekron. Die punt is, ons moet die sterk man bind in die gees. Ons moet kom in gebed en ons moet hierdie sterk man van vreesachtigheid, die sterk man van onlus, van ons moet die sterk man oorwin en dan gaan die oorlog oorwin, dan gaan die oorlog gewen wees in die vlees. Nou kom Jesus na Petrus toe en hy sê vir hom, Petrus het nou net gesê, jy is die Messias, en hy sê, ek sê ook vir jou, jy is Petrus, en op hierdie rots sal ek my gemeente bou. Ander
vertaling sê my kerk bou. En die poorte van die doodryk sal dit nie oorweldig nie. En ek sal jou die sleutels van die koninkryk van die hemel gee. En dan wat sê dit? Onthou net, Petrus is die hoof van die kerk. En aan Petrus die kerk word hierdie sleutels oorhandig. En wat doen hierdie sleutels? Dit sê, wat jy ook op die aarde mag bind, sal in die hemel gebonde wees. En wat jy ook in die aarde mag ontbind, sal in die hemel ontbonde wees. Met ander woorde, ons kan hier op aarde, kan ons daai sterk man bind, wat oor ons land probeer regeer. En ons kan hom terugdryf, deur gebed, en deur in die teenoorgestelde geest te beweeg, en nie toelaat dat die vyand ons oorweldig met vreesachtigheid nie, en met moedeloosheid nie. Ons is in die voorste linies, en ons moet saam met, ek sien hierdie prentjie van een sterk man, van die hele Suid-Afrika, wat hierdie sterk manne oor ons land bind, en wat God dan gebruik om hierdie weermag van die vyand te oorweldig, soos wat ons saam met hulle werk. Onthou soos Daniel het gebid, en God het die engele gestuur. Ons moet aanhou bid tot die oorwinning kom. Ek wil van hierdie geleentheid gebruik maak, om saam met jou te bid. Die een wat saam met kyk. En ons gaan vandag hierdie sterk man bind oor ons land. Ons gaan in die autoriteit en in die teenoorgestelde gees beweeg, die gees van God, wat in en deur ons werk. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons soos Daniel in Persie gebid het, Here, terwyl hy daar in ballingskap was, Here, so kom ons vanoggend na u toe, vandag na u toe, Here, en ons wil saam met u werk, sal u ons 'n visie gee vir Suid-Afrika, vir ons land, Here, sal u vir ons u kerk bekragtig in hierdie tyd. Die tyd het aangebreek vir ons om saam te staan in gebed, en ons bind hierdie sterk manne, in hierdie land, ons probeer regeer, die sterk manne van socialisme, die sterk manne van nie genoeg nie, van al hoe meer wil hê, die sterk man van mammon, die gejaag na mammon, Here, ons bind die sterk man van onluste, die sterk man van afgoderij, Vader, ons bid, dat u sal kom, en die engele stuur, die weermag stuur, die vir Michael, en die engele wat oorlog voer, en hierdie oorlog wat woed in die gees oorwin. Here, ons pleit die bloed van Jesus oor ons land, oor ons dorp, oor ons provinsies, oor ons gesinne, Vader, ons vra dat u sal kom vandag en 'n deurbraak bring. 'N deurbraak wat nog lank gaan vrug dra. Vader, ons bid dat u asseblief die engele sal stuur en teen hierdie sterk man, en ons bind die sterk man van korrupsie in ons land. Here, en ons spreek dat en ons vra dat u asseblief ons leiers wat staan en wat moet eendag rekenskap gee van hoe hulle gelei het en die besluite wat hulle geneem het, Vader. Ons bid dat u die klappe van hulle oë sal laat afval, sodat hulle sal sien wat u wil hê hulle moet sien, dat hulle sal regeer soos wat u wil regeer. Ons bid die koninkryk oor Suid-Afrika. Vandag, laat u koninkryk kom en laat dit begin van bo tot onder. Laat dit van onder af ook deursyfer tot bo. Laat die glorie hierdie land en hierdie wêreld vol soos die waters die see vul. Vader, ek bid vir mense wat vandag sit in vrees en net die slegte sien en verwag dat alles in mekaar gaan stort. Vader, ek wil bid dat u ons sal help om nie moedeloos te word in hierdie tyd nie. Maar Vader, ek bid dat u sal kom en restaurasie bring. Ons eis terug van die vyand 100-voudig dit wat hy by ons gesteel.
in hierdie week, in die laaste hoeveel jaar. Vader, U wil een nieuwe ding doen in ons land. Heere, een groot skip draai starig, maar ek vraag dat U sal gebruik hierdie onliste, hierdie slechte, dat het sal omgedraai word en dat het ten goede sal meewerk. Die facties dat het sal uitgesorteer word, Vader, dat die eenheid sal bring volgens U wil, dat die vooral eenheid sal bring in die kerk, vir die wat U werkelijk lief het, vir die wat U volg. Ek bid dat U sal kom en die vrede wat alle verstand te boven gaan, oor ons land sal neerdaal, dat ons sal kan sê soos David, die hele wereld sal weet, dat God leef, en dat God nie swaarde nodig het om 'n oorlog te oorwin nie. Vader, ons bid dat U nou in die gees sal oorwin, en ons bind hierdie sterk manne. Ons bid die goed wat in die duister is, ons bind daai sterk manne, wat duisternis wil bring, oor mense se gedagtes. Lord, we bind the ancestral worship in our land, the strong man of ancestral worship, that causes division and demonic interference. We bind those demons, those strong men in Jesus' name, and I pray the light of your word, the light of your will shine, the light of Jesus Christ, the blood of the Lamb. Lord, we testify that you have a plan for us. You set us here, Lord God, for a time and a place such as this. And Lord, we will stand even though the river and the enemy comes in like a flood. We will not bow the knee, we will keep standing, and Lord, you will provide us the strength, the power, the love, and a sound mind. Thank you for your provision. Dankie, Here, dat U voorsien. Dankie dat U ons bekrachtig. Dat U in en deur ons werk en dat hierdie land in U hande is. Vader, ek bid dat die sterk manne, die wat ons nie genoem het nie, Here, sal U hulle op ons harte lê soos wat die tyd kom, Here, dat ons saam met die engele in die hemel kan veg en deurbraak kry oor ons land Suid-Afrika. Ons bid dit in Jesus se naam. Ons sal hierdie oorlog oorwin in die gees en ons sal dit in die vlees sien uitspeel in die naam van Jesus. Amen. Shalom en sterkte vir die week. Moenie ingee nie. Staan vas. Krag, liefde, selfbeheersing, die teenoorgestelde gees, beweeg en is in jou. Moenie opgee nie, hou moed. Totsiens.